Goeiemôre vriende, dit is vandag vrijdag die 14de januari 2022. En ek het gedink vriende, ek wil met vir julle 'n stukkie lees uit Spreuke uit wat ten nouste aansluit by wat ons nou gaan lees in Jakobus. So ek sal weer terugkom na Spreuke toe. Maar in Spreuke sê hy die volgende, hy sê, in Spreuke 4 vers 7, die wysheid kom eerste. Sorg dat jy wysheid bekom. Gee alles wat jy het om insig te kry. Die wysheid kom eerste. Sorg dat jy wysheid bekom. Gee alles wat jy het om insig te kry. Vriende, as jy wysheid het, het jy onderskeidingsvermoë. As jy wysheid het, vriende, dan weet jy wanneer om iets te sê en wanneer om nie iets te sê nie. As jy wysheid het, vriende, dan weet jy partykeer, al is jy reg, moet jy nie op jou punte staan nie. Jy gaan miskien die geveg wen, maar jy gaan die oorlog verloor. En kom ons vra vir die Here, dat hy ook vir julle in hierdie tyd, en vir my in hierdie tyd, wysheid sal gee. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken, en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, ja, dan is ons terug by Jakobus, soos ek gesê het, ek gaan toch weer terugkom hier na Spreuke toe. En Jakobus is interessant, vriende, ek wil toch vir julle lees wat hier so staan in die message. Hy sê hom verskriklik mooi, ek wil net gou die plekkie daar kry. Hy sê hom ontsettend mooi. Ons is by die gedeelte waar ons nou vir mekaar sê, as een van julle wysheid kortkom, moet hy dit van God bid en hy sal dit aan hom gee. Want God gee aan allemaal sonder voorbehoud en sonder verwyd. Maar een mens moet gelowig bid en nie twyfel nie, want iemand wat twyfel is soos 'n brander in die see wat deur die wind gejaag en heen en weer gedryf word. So een mens wat altyd aan die twyfel is en onbestendig is in al sy doen en late, moet nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. Nou ek wil net gou vinnig hierso by Jakobus uitkom, ek het nou gedink, ek het nou al juist om vir ons ek het hom opgesoek, hier so dat ek net gou juist, ek het al klaar eintlik al opgesoek. Wil ek gou vir julle lees, ek wil toch vir julle die vorige stukkie ook net lees, onthou ons het stilgestaan en gesê, die vorige stukkie, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom, want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel het julle in staat om te volhard. En die volharding moet eintyd volgehou word, sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom, sonder enige tekortkoming. Nou maar vriende, luister 'n bietjie hoe vertaal Eugene Peterson om baie prakties in die message. Hy sê, consider it a sheer gift, friends, when tests and challenges come at you from all sides. You know that under pressure, your faith life is forced into the open and shows its true colors. Is nie mooi nie, vriende? So waar. So don't try to get out of anything prematurely. Let it do its work so you become mature and well-developed, not deficient in any way. Ek wil hê julle moet sommer so 'n bietjie dit weer speel, vriende, net en gaan luister 'n bietjie wat hy sê. En dan kom sy die volgende. If you don't know what you are doing, pray to the Father. He loves to help. You'll get his help and won't be consented to when you ask for it. Ask boldly, believingly, without a second thought. People who worry their prayers are like a wind-whipped waves. Don't think you're going to get anything from the Master that way. Adrift at sea, keeping all your options open. Dit is so mooi, want in die spreekgedigte staan daar op 'n stadium, staan daar, wysheid begin met die dien van die Here. Wysheid begin met die dien van die Here. En nou kom sê hy so, if you don't know what you're doing, pray to the Father. So liewe vriende, dit is wysheid. Wysheid beteken om te onderskei. Wysheid beteken om die regte besluit te neem. Dis wat wysheid is. Dis hoekom ons altyd sê dat ons ouer mense het wysheid, né? Want as jy by 'n oom of 'n tannie gaan sit en jy vra van oom tannie, jene, ek weet nou nie wat om te doen nie. Wat dink oom en tannie? En dan sal jy baie keer sien dat daai oom en tannie of jou ouma en jou oupa, selfs jou ma en jou pa, né? Net 'n klomp wysheid het. Hulle het al deur die lewe gegaan
En hulle weet as jy daai pad volg, gaan jy by 'n verkeerde plek uitkom. Of as jy hierdie pad volg, dat dit is 'n beter pad, né? So wysheid is inderdaad waar hy sê if you don't know what you're doing, pray to the Father. He loves to help. He loves to help, vriende. En dit is wat Jakobus ook vir hierdie mense kom sê, die 12 stamme wat versprei is tussen hierdie ander gelowe bly. Vir hulle kom sê, hoorie, as julle nie weet wat om te doen nie, bid vir julle pa, julle hemelse pa. Vra vir hom vir wysheid. En dis wat hy hierso sê, né? Vra vir wysheid. As een van julle wysheid kort kom, moet hy dit van God bid en hy sal dit aan hom of haar gee, want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyting. Nou vriende, die een ding wat ek en jy verseker kan weet, is dat wanneer ek en jy vir God vra, Here, help ons met hierdie keuses. Here, wat is die regte besluit? Vriende, jy hoef geensins te twyfel dat God in jou nie gaan antwoord nie. Jy hoef geensins te twyfel dat God vir jou gaan wys nie. Natuurlik moet ek en jy geduldig wees, want God se tyd is God se tyd. Maar vriende, daar moet geen, soos die Engelsman sê, doubt by jou wees. Geen twyfeling by jou wees, dat God sal jou gebed verhoor. Geensins, en ek dink dis wat Jakobus kom probeer sê vir hierdie mense, wanneer hy dan aangaan, wanneer hy sê, wanneer jy vir onderskeidingsvermoë bid, wanneer jy vir die Here vra, Here, wat is die regte besluit, dan sal God vir jou dit wys. Geen doubt nie, geen twyfel nie. Want kom sê, as jy daaroor twyfel, dan is jy soos 'n brander wat op en af in die see gespoel word, moenie dink dat jy enigiets gaan kry nie, né? Nee. So die een ding wat ons verseker kan weet, vriende, is dat wanneer ons vir God bid om wysheid, wanneer ons vir God kom bid vir insig, wanneer ons vir God kom bid vir onderskeidingsvermoë oor besluite wat ons moet neem, sal God dit gee. Dit is wat Jakobus vir ons kom sê in hierdie gedeelte, né? En dan kom sê hy, weet julle, wanneer jy vir onderskeidingsvermoë vir wysheid bid, moenie twyfel daaraan dat God jou kan help nie, want as jy so is, moenie verwag dat God vir jou enigiets gaan gee nie, né? En dit bring ons terug, vriende, hier in hierdie gedeelte by Spreuke. En wanneer hy die volgende oor die wysheid hy sê die volgende: Sell everything and buy wisdom, for it's for understanding. Don't forget one word. Don't deviate an inch. Never walk away from wisdom. She guards your life. Love her. She keeps her eye on you. Above all and before all, do this. Get wisdom. Write this at the top of your list. Get understanding. Throw your arms around her. Believe me, you won't regret it. Never let her go. She'll make your life glorious. She'll garland your life with grace. She'll festoon your days with beauty. Vriende, wanneer ek en jy onderskeidingsvermoë het, wanneer ons wysheid kortkom, en vriende, kan ons dit van God gaan bid. Dit is wat Jakobus kom sê. En mag dit wees in jou lewe nou, en miskien staan jy op 'n punt waar jy 'n enorme besluit moet neem. En die besluit is net absoluut te groot vir jou, liewe vriende, want jy gaan miskien deur sekere omstandighede wat jy nie op hierdie stadium weet, maar Here, is dit die regte besluit wat ek neem nie? Vriende, bid tot God, sê Here, ek kort wysheid, Here, in hierdie saak, ek weet nie wat om te kies nie, ek weet nie wat is oor die horison nie, Here, ek kort onderskeidingsvermoë, ek kort wysheid, asseblief Here, gee dit vir my. En dan kom sê Jakobus, die Here sal dit gee. Hoe mooi sê hy dit? En hy sal dit aan hom of haar gee, want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyting. Liewe vriende, as jy na jou pa toe gaan en jy vra vir jou pa raad, dink jy vir een oomblik dat die jou pa gaan vir jou slegte raad gee. As jy vir jou pa vra, pa, my wheels hier aan my kant is daar 'n skeertjie, en pa, moet ek ry met die wheels met so 'n skeertjie, sal dit alright wees? Dink jy jou pa gaan vir jou sê ja, jy kan maar so ry? Nee. Jou pa gaan vir jou sê, my kind, jy gaan in 'n ongeluk om nie, kom onmiddellik, kom ons haal hom af, ons sit die ander een aan, daai wiel is weg, jy moet hom weggooi, hy gaan vir jou in 'n ongeluk laat kom, en nog ander mense ook laat verongeluk. Daar is die manier dat jou aardse pa vir jou, wanneer jy vir hom om wysheid kom vra, hy vir jou nie wysheid sal, hy jou nie sal bedien met wysheid nie. Vriende, hoeveel te meer is God nie, wanneer ek en jy vir hom in hierdie moeilike besluit te vra, natuurlik het ek en jy klaas kop gebruik, ons het al ons pelle gevra, maar nog steeds is daar nie 'n klarigheid nie. Wanneer jy vir God vir onderskeidingsvermoë gaan vra, vriende, God sal dit vir jou gee, dit kan jy glo met jou hele hart, siel en verstand.
En dit is wat hy dan sê, hy sê as jy hierso geloof, jy moet iemand jy gelowig bid vir hierdie wysheid wat God vir jou. As jy ongelowig is, as jy bid en jy dink ag nee, maar daar sal niks gebeur nie. Hy sê dan as jy nou inderdaad soos 'n brander wat heen en weer oor die oog in die see gedryf word, so 'n mens wat altyd aan die twyfel en onbestendig is en sy doen en laat, hy moenie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie, né? Wanneer ek en jy vir hierdie wysheid bid, vriende, glo verseker God sal dit vir jou gee. Moenie daaraan twyfel nie, want as jy daaraan twyfel dat God nou nie dat God dat jy nie vir jou daai wysheid en insig sal gee nie, dan is ek en jy soos 'n brander wat heen en weer gedryf word. Mag dit wees dat ons nie so is nie. Mag dit wees dat ons inderdaad gelowig bid wanneer ons vra vir hierdie en smeek vir hierdie wysheid en insig, want kom sê Jakobus, God sal dit vir ons gee. Here, gee vir ons wysheid in verskriklike moeilike besluite wat ons miskien moet neem hier in die begin van die jaar, waarvan ons nie antwoorde het nie, Here. Kom ons na U toe en ons kom vra vir die verwysheid en vir insig, Here. En kom sê Jakobus vir ons en glo ons dat U deur Jakobus praat. Kom sê, maar dit sal ek vir jou gee. Moenie daaraan twyfel nie. Moenie daaraan twyfel nie. Bid gelowig, weet ek sal vir jou wys. My tyd, maar ek sê vir jou wys. Ek sê op die regte tyd wys. Moenie bekommerd wees nie. Here, help ons om daaraan vas te hou met ons hele hart, siel en verstand, Here. Vriende, ek wil julle wegstuur vandag. Mag julle God se liefde ervaar. Mag julle Jesus se genade ervaar, die Heilige Gees se nabyheid ervaar. Mag julle ervaar, vriende, dat God vir jou wysheid gee, insig gee. Vriende, mag jy dit so ervaar. Amen.